Sê nou maar, jy wil baie graag saam met jou liedjies sing. Ok, jy's dalk skaam, jy wil nie voor mense sing nie, jy hoef nie. Maar net vir jouself. Nou, iets interessants met die sangstory. Weer eens daai patroon wat op 5 sit, die C majeur patroon of toonleer. Sing nou op elke noot 'n vokaal. Ons begin by A. Dan sing jy A, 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 A. Die volgende vokaal kan wees 'n I. I. Jy kan hom langer vat. I, I, nog 'n vokaal is e. Is goeie oefening. Dan is daar 'n o. Steen is die moeilike vokaal. O. En as jou keel seer is en jy's moeg daarvoor, hou op. Daar's nie 'n moed laat jy dit doen nie, maar dit help om as jy dit vinnig sou doen voordat jy 'n liedjie sing, saam sing met jou kitaar, is die stem man 'n bietjie warmer. Jy kan natuurlik dubbelnote gaan speel. Dit wil sê i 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 terug gaan met 'n ander akkoord. Jy kan 3 note doen. Jy gebruik, hoe interessanter gaan dit raak jou stem om by dit te bly. So jy luister na jou kitaar en probeer by daai note se toonhoogte hou en saam sing.